Die eerste stap om jou drome waar te maak is om te besef dat dit gaan geld kos. En om dan te weet presies hoeveel dit jou gaan kos. Jy sien, baie mense het groot drome, maar hulle weet nie hoeveel daardie drome hulle gaan kos nie. En dink bietjie vir jouself, wat is jou droom? Wat wil jy doen in die lewe? En wat gaan dit kos? Wil jy die wêreld toer en al die verskillende lande gaan sien? Hoeveel gaan die vliegkaartjies kos en hoeveel gaan elkeen van daardie lande se trips kos? Wil jy die strandhuis en die mooi kar hê? Wat gaan dit kos? Wil jy net 'n gelukkige familie hê? Nou baie mense sê moenie bekommer oor geld nie, bekommer net oor 'n gelukkige familie. Maar selfs dit kos geld. As dit jou droom is om 'n gelukkige familie te hê, wat kort jy? Kort 'n huis? Kos geld. Jy kort water en elektrisiteit. Jy kort kos en klere. Jy kort geskenkies op Kersfees. Jy kort 'n groen grasperk waar jy dalk 'n hondjie nodig het waarom jy die kinders kan speel. Al daardie goed kos geld. En dit is belangrik om te weet hoeveel geld dit jou gaan kos. Want dan het jy 'n nommer. Nou as jy net 'n droom het, is dit baie moeilik om vandag te begin werk na daardie droom toe as jy nie eers weet hoeveel dit kos nie. Maar as jy 'n nommer het, kan jy daardie nommer groot op jou muur skryf soos wat ek gedoen het van skool af. Ek het presies gaan bereken wat my drome sou kos en dan het ek daardie nommer teen my muur gesit en elke dag het ek na daardie nommer gekyk en gesê dit is wat my droom kos. En elke R10 en R100 en R1000 en R10000 wat ek gemaak het, het gegaan na daardie nommer toe. En stadig maar seker het ek nader en nader gekom. So jy moet seker maak dat as jy jou drome wil bereik, dat jy eerstens besef, dit gaan geld kos. En tweedens, jy moet weet presies hoeveel dit gaan kos. Want dan het jy 'n nommer. Dan het jy iets wat jy kan chase. Dan het jy iets waarna toe jy kan werk. En dit gaan verseker jou help om nie net in die toekoms te begin aksie neem nie, maar om vandag te begin aksie neem, sodat jy stelselmatig na daardie nommer toe kan werk.